God se genade is nie iets wat beperk is tot die verlede of die toekoms nie. Dit is 'n lewende werklikheid beskikbaar vir ons hier en nou. Genade is nie net 'n konsep of 'n idee nie. Dit is die hart van wie God is. Sy genade is soos 'n onuitputlike rivier wat nooit opdroog nie en elke dag nuwe krag en hoop bring. Die kruis en getuienis van God se genade. Jesus Christus, die Seun van God, is die vleesgeworde genade. Deur die kruis wys hy dat ware genade nie goedkoop is nie, dit vra opoffering. Die kruis is die blywende bewys dat God ons liefhet en genade aanbied ongeag ons mislukkings of swaar kry. Die troue liefde van die Here vergaan nie, sy ontferming is elke dag nuut. Gaan lees gerus Klaagliedere 3 vers 22. Die boek Klaagliedere, wat in 'n alfabetiese struktuur geskryf is, wys hoe God se genade selfs teenwoordig is in die donkerste oomblikke. Die skrywer worstel met 'n gevoel van wanhoop en verlies, maar erken dat sy hoop nie verlore is nie, my hoop is nog nie verby nie. Lees Klaagliedere 3 vers 18. Net soos die volk van Israel in hulle ellende gevra het waar God is, vra baie mense in Suid-Afrika vandag dieselfde vraag. Maar selfs as ons siel sink, kan ons weet. God is hier, hy is nie net teenwoordig wanneer dinge goed gaan nie, maar ook wanneer dit sleg gaan. Sy lewende hoop is altyd beskikbaar om ons te dra, selfs in tye van nood. God se genade is nie net 'n herinnering aan die verlede nie, en dit wag ook nie net in die toekoms nie, dit is hier nou in die oomblik. Elke nuwe dag is 'n geleentheid om sy liefde en getrouheid te ervaar. Daar is geen einde aan sy goedheid nie, dit is elke oggend nuut en vars. Klaagliedere 3 vers 23. Selfs wanneer die wêreld rondom ons brand en swaar kry ons tref, kan ons genade ervaar wat oorstroom en hoop bring. Genade beteken dat ons kan kies om nie moed op te gee nie, omdat God getrou is. Deur sy Heilige Gees herinner hy ons daaraan dat ons nie alleen is nie. Hy bewys steeds genade in die mees verrassende maniere. Onthou God se getrouheid. Lees Klaagliedere 3 vers 22 tot 23 as 'n herinnering dat God se liefde en ontferming elke oggend nuut is. Herken genade in moeilike tye. Dink na oor hoe jy al in die verlede God se goedheid ervaar het, selfs in uitdagende situasies. Bid en vra vir genade. Vra God om jou siel te versterk wanneer jy moedeloos voel. Onthou dat hy jou elke dag wil dra, ongeag jou omstandighede. Deel genade met ander. Net soos jy God se genade ervaar, kan jy 'n bron van genade wees vir mense om jou. Dit kan 'n eenvoudige daad van liefde of begrip wees wat iemand anders nuwe hoop gee. Hoor die stem van die Gees. Maak tyd vir stilte en gebed om sensitief te wees vir wat die Heilige Gees vir jou wil sê. Sy stem herinner ons voortdurend aan die hoop wat in Christus beskikbaar is. Genade is altyd nuut en beskikbaar in elke oomblik. Al voel dit soms of ons in wanhoop verdrink, kan ons weet dat God se genade oorstroom en ons dra sy ontferming en getrouheid het geen einde nie en ons kan met vertroue aanhou hoop. God is goed vir elkeen wat op hom bly wag en ons geloof in sy genade sal ons versterk. Mag hierdie boodskap jou bemoedig om elke dag in God se genade te leef en te ervaar hoe sy liefde, hoop en ontferming jou dra.